Wanneer laas het jy bietjie vir jouself iets lekkers gedoen? Hi julle almal. Ek is Marai van Marai's Thrifting en ek doen sommer thrifting klere. Ag, en ek motiveer jou sommer net om bietjie die beste jy te kan wees. En ek wil vir jou vra, wanneer laas het jy vir jouself blomme gekoop? Wanneer laas het jy bietjie vir jouself iets lekkers gedoen? Ek wil vir jou sê, as jy leeg is en jy het nie krag om aan te gaan nie, vat net 'n oomblik vir jouself. Vat 'n uur of twee en gaan sit net 'n bietjie en sê, "Here, maak my net weer sterk. Maak my sterk om die dag elke dag weer aan te vat." Want baie keer raak ons moeg, want ons skep uit vir al die mense om ons en ons skep uit vir die kinders rondom ons en ons skep soveel vir ons mans in en ons vergeet baie keer, jy's ook belangrik. En ek wil vandag vir jou sê, jy's ook belangrik. Dis ook nodig dat jy na jouself eers te kyk. Want weet jy wat, as jy nie eers na jouself kyk nie, hoe kan jy na enigiemand anders te kyk? As jy leeg is, hoe kan jy enigiemand anders se koppie vol maak? So kyk bietjie vandag na jouself. Koop vir jouself daai bos blomme, gaan koop vir jou daai rokkie wat jy nog altyd wou gehad het. Koop vir jou daai broek wat jy nog altyd wou gehad het. Bederf bietjie jouself. Die lewe is so kort. En geniet elke dag, elke oomblik van die dag. Goed, met dit gesê, ek en jy kuier sommer lekker rondom 'n paar groot nommertjies en ag, jy is sommer net baie welkom. En ek wil net vir jou sê, jy is kosbaar. Jy is baie kosbaar en jy is baie werd. En God sê hy is so dankbaar om ons, hy is lief vir ons en ons is kosbaar vir hom. En jy moet dit weet dat jy is kosbaar vir God en hy wil hê dit moet met jou goed gaan. Goed, met dit het ek sommer 'n paar lekker klein nommertjies gebring. Hierdie is 'n 2X large. Dis hoe hy lyk. So as jy daarvan hou, neem 'n screenshot. Dan stuur jy hom vir my, dan sê jy, "Maar is hy beskikbaar?" Dan sê ek vir jou, "Yes, hy is beskikbaar." Ek sê vir jou die prys en dan bestel jy hom by my. Goed. Hierdie is 'n 4X large. Dis hoe hy lyk. Maar julle, ek wou vir jou sê, as jy 'n 3X large is, behoort hy ook baie lekker by jou te sit. Aan jou te sit 3X large, 4X large. Daar soos hy. Dis 'n baie mooi toppie. Hierdie ene is 'n 3X large, Real Women. Dis hoe hy lyk. As jy lus is vir sommer net so lekker somerstoppie. Ag, winterstoppie, hoor nou vir my, somerstoppie. Anyway, julle. Goed. Hierdie is so baadjietjie wat jy net so aantrek, so oor jou skouertjies. Dis 'n tussen 'n 2 en 'n 3X large. So net so 'n lekker swart baadjie. Ekskuus, my blonde hare is altyd oral in. Daar soos hy. So lekker swart baadjie. Hy's nog in 'n goeie toestand en hy gaan nog vir jou baie jare gee, hierdie baadjie. Hy lyk nog redelik nuut, so hy's regtig mooi. Veral as jy ietsie aantrek en jy wil nou nie hê almal moet jou rolle sien nie, dan trek jy so 'n baadjietjie vir jou aan en dit help altyd baie goed. Hierdie is 'n 2X large. Kyk hoe mooi is dit. Dit lyk of daar sulke knoppietjies op hom is. Dit is verskriklik mooi en hy's so lekker sag. 2X large, as jy nou daarvan hou, dan vat jy hom vandag vir jou. Goed, dan het ek vir jou so 'n lekker truitjie gebring. Dis 'n 20. Hy is lekker groot. Dis 'n baie mooi truitjie. Dis 'n dun truitjie, so hy's nie baie dik nie, maar hy gaan vir jou lekker warm hou. Goed, so as jy nou daarvan hou, daar is hy. Dan vat jy hom nou vandag vir jou. Dan het ek vir julle 'n 22 Queen's Park gebring, so lekker langerige toppie. Hy's so met sulke valletjies, ag, so hang goedjies daaronder. Hierdie laat 'n mens nogal baie maar vertoon, want dit trek jou aandag af van jou liggaam af en dit trek jou aandag soontoe. So hierdie toppies vertoon altyd baie maar op jou. So dis 'n 22. Queen's Park, dis hoe hy lyk. Baie mooi toppie. Hy is nog in 'n goeie toestand. Goed. Hierdie is tussen 'n 2 en 'n 3X large. Hy pas my ook. So ek wil sê, as jy selfs 'n 3X large, bietjie groter, miskien sal hy jou ook pas. Dis so mooi toppie. Hy lyk regtig mooi. Soos jy kan sien, hy's lekker groot op my ook so. Daar's ons hy, as jy van hom hou. Dan het ek hierdie enetjie. Dis tussen 'n 2 en 'n 3X large. Dis hoe hy lyk. Hierdie is verskriklike mooi kleur vir my. Nee, dis baie baie mooi. Goed. Dis 'n lang toppie. Soos ek julle gesê het laas, ek is 'n baie lang vrou. So hy's lekker lank. Hy hang op die regte plek waar hy moet hang, so ja. Daar is hy, as jy van hom hou, neem 'n screenshot, dan vat jy hom vir jou. Dan het ek vir julle so enetjie saamgebring. Hulle sê one size fits all. Nou ja, dit is 'n baie mooi toppietjie ook. Ek weet julle is soos ek, ons hou van iets anderste. So as jy nou daai vrou is wat bietjie vir iets anders te soek. Dis so groen en blou. Ek kan nie dink groen en blou gaan so mooi saam nie, maar daar is hy. Hy het sulke mooi moutjies wat so is. So hy gaan jou moutjies, jou moue sommer klein vertoon, jou arms kleiner vertoon. Dis hoe hy lyk aan die agterkant, soos jy nou daarvan hou. Dan vat jy hom nou vandag vir jou. Goed, ek dink ons maak maar klaar met hierdie. OK, ons praat nou. Ons praat weer in die volgende een. Dankie, julle.